In hierdie episode van On the Rocks Noord-Kaap gaan lê ons besoek af aan Lake Grappa. Ons gesels met Sarina Visser, die eienaar van hierdie plekkie en dan die dame wat aan bewind is by die middagspan van die kombuis, Lurisa Vries, gaan vir ons afval dis voorsit. Ek kan nie wag nie. Ons kuier hier by Lake Grappa en ek is in die geselskap van mevrou Sarina. Hoe gaan dit vandag, mevrou? Dit gaan baie goed met my. En hoe gaan dit met julle? Is heerlik om hier in die Noord-Kaap te kan kuier. So dit moet goed gaan, mevrou. Noord-Kaap is lekker. Ja, sê, is 'n lekker plek. Mevrou, Lake Grappa, waarvan af kom hierdie naam? Lake Grappa, die dam is gebou. Gerrit se oudste seun was 'n SA skeer gewees, kampioen, en ook hy was ook vierde in die wêreld in sy ouderdomsgroep. Ja. En omdat die rivier so moeilik is om in te ski, want daar moet 'n baan gebou word. Ja. Het hulle besluit om 'n dam te bou, want jy moet minimum twee keer 'n dag oefen. Ja. En toe het hulle die dam gebou in 2007, het hulle begin bou. Harsy. En in 2008 het hulle met die chalets begin en in 2009, 14 Februarie, is hy amptelik geopen. Wow. En dis waar die ontstaan van, dis hoekom die dam gebou is. Ja. En dis waar hy vir die ski vandaan kom, vir die ski, ja. Harsy. Vir die ski. Grappa? Grappa is druiwe. Ons omgewing is bekend vir tafeldruiwe, rosyntjies en wyndruiwe. Harsy, harsy. Is nou Hannepoot in daai spanne nou. Ja, daar's verskillende kultivars. Ja, ja. Wat hier geplant word. Ja, eintlik 'n vreeslike groot verskeidenheid. Ja. Kultivars. Nou wil u vir my sê hier was net aarde, gelyke aarde. Hier het dit gelyk as jy hier agter kyk. Ja. Dit het hierdie kant so gelyk. Sjoe, sjoe. Dit moet 'n aansienlike bedrag gekos het om hierdie meer hier te kry, mevrou. Dit was 'n groot werk. Daar sê. Dit Vir was 'n groot werk. hoe lank was hy? Kyk, werk? hulle het van 2007 begin bou en nou is eers 2008 gereed om water in te kry. Sjoe. Hy word volgemaak in die Oranje rivier en op hierdie stadium is dit ook ons besproeiingsdam. OK. Ski die ou nog? Op hierdie stadium het ons nie meer aktiewe ski lesse en goed nie. Ja. GJ, die skeer, hy is ook die instrukteur met die skeery, maar hy is ook nou die boer. Ja. En die tyd wat ski Druiweboer, mevrou. Druiweboer, ja. Daar sê. Tafeldruiwe, Daar ek sê. voer tafeldruiwe. Daar sê. En die tyd wat die mense wil leer ski, wat somer is, is ook die tyd wat ons pak. Ja. So dit is op hierdie stadium nie moontlik om dit aan te Te bied bied nie. OK. Maar ons het verlede jaar het ons die All Africa ski kampioenskappe aangebied. Hier. Hierso. Wow. En hierdie jaar was dit net tussen Suid-Afrika en Namibië. Ja. So Namibiërs kom kuier gereeld hier. Ja. Hulle ken vir Lake Grappa. Hulle ken vir Lake Grappa, vir al die skiers. Wow. So mevrou, in terme van julle akkommodasie, wat bied Lake Grappa? Ons het verskeie opsies. Ons het familiekamers, 2 familiekamers, 3 luukse kamers. Dan het ons 4 standaardkamers, 2 eenslaapkamer chalets en 2 tweeslaapkamer chalets. Daar sê. Nou ek praat nou van luks en standaard. Wat is die verskil? Wat maak die dinge anders? Die verskil tussen die luukse en standaardkamers is die luukse kamers is groter. OK. En 2 van die 3 luukse kamers het baddens in. Ja. En storte. Ja. Waar die ander alles net storte is. Baie, baie dankie mevrou. Was lekker om met u te kan gesels. Baie dankie Outes. Die Magrom, Lekker. die Magrom, ek het gehoor, Lorisa, né? Ja. Is besig Sy met 'n afvaldis. Ja. Is een van my gunstelinge. Ek sien uit daarna. Sien Dis uit een daarna. van ons, dis nie baie wat jy op 'n spyskaart afval kry nie. Ja. Maar dit is een van ons baie gewilde Disse. Disse wat ons ook doen op aanvraag. Ja. Is ons maak skaapkoppe Oh. vir mense. Oh. wat dit wil hê. Hoeveel is so 'n artikel, mevrou? Die afval is 210, dan kry jy nou afval en rys, groente en slaai. Volledige 'n maaltyd. Volledige maaltyd, ja. 'n Gesonde 'n Gesonde volledige maaltyd. Ja. Maar soos ek sê, ons het baie ander disse ook vir die ou wat nie afval eet nie. Ja. Vegetarians? Ons het nie spesifiek catering spesifiek vir vegetarians nie, maar ons het slaaie wat nie vleis in het nie en ons het baie lekker groente. So niemand is uitgelaat nie. Niemand is uitgelaat. Almal is welkom. Almal is welkom. Ja, sê. Baie dankie, mevrou. Groot plesier. Ja, sê. Welcome to Enjoy Travel Namibia, your ultimate online booking platform for unforgettable stays. Discover a curated selection of picturesque accommodation options in Namibia and South Africa, and soon in Botswana, Zambia, and Zimbabwe as well. Whether you're looking for a cozy cabin in nature, a stylish city stay, or luxurious retreat, you'll find the perfect getaway at enjoy.my.na. Traveling for business or pleasure, alone or with family, wherever your journey takes you, Enjoy Travel Namibia is the perfect travel partner. With just few clicks, you can explore a vast network of accommodations, each carefully selected to offer comfort, convenience, and an unforgettable experience. Book easily and securely online. No hassle, just adventure. Your next great escape starts here. Explore, discover, enjoy. Ons kuier by Lake Grappa en ek is in die geleedere van hulle bekroonde chef, hulle kok, Lorisa Vries. Lorisa, hoe gaan dit vandag? Met my gaan dit baie goed. Dankie. Ja, En met sien. julle? Ons is alright, man, ons is alright. Ek is opgewonde want ek het gehoor jy gaan vir my afval voorberei. Dis een van my gunsteling disse. Nou, vertel my voor ons daar by die dis kom. Waar het jy begin kook en hoe het jy begin kook en hoekom kook jy? Is dit te veel vraag? Nee, glad nie. Ek het groot geraak in 'n huis by my ouma hulle. Ek het daar geleer. My ouma was baie lief vir kos maak. En elke keer as sy kos gemaak het, was ek maar elke keer om haar potte. En ek was altyd die Geproe ene of gekyk? Gekyk. Al twee. Eers gekyk met die oog en dan sien ek presies wat sy doen. En toe begin ek vra, maar hoekom maak my ouma so? Hoekom gooi my ouma daai in? En so het ek begin 'n passie gekry vir kos maak en begin lief geraak vir kos maak. Brood gebak, gesien, kyk hoe sy dit doen, allerlei tipe van Kom ek dinge. vertel jou 'n storie. Ek was by 'n troue hier in Kakamas. Toe ek hy roosterbrood sien, toe val ek om. So groot soos 'n baksteen. Ek het nog nooit so 'n roosterbrood. Bak jy ook sulke goed? Ja, nee, ons doen dit dan af hoe die jou deegie is. Né? Ja, dan kan jy so enige tyd sulke roosterbrood. Maar soos ek sê, ek het 'n passie van kleins af. Vir Het kook. ek, ja, vir kook. Wat is jou gunsteling dis? By die huis of nou hier so by die my huis. werk? Kom ons gaan eers by die huis. My gunsteling dis is maar 'n ou hoendertjie met pasta. Dit is my gunsteling kosie wat ek altyd voor lief is om te maak, pasta kos. Nou as jy nou vir die maniere kook hier by Lake Grappa, wat sal jy vir hulle wil voorsit? So ons nou eintlik hier praat, sal dit wees die afval. Dit is eintlik ons beste dis by Lake Grappa. Wat maak Die hom so afval. spesiaal? Kyk, in hierdie omgewing van ons ken ons mis, of ek sal ek sê ons het groot geraak met, soos ek nou, kom van die platteland af, of ek is van hier platteland. So ons het groot geraak met afval om die vuur gesit met die groot mense, die ou mensies, afval geskrap Dis en daai boerdery area, né? Ja. So daar's vee en Daar's vee, daar's daar's allerlei vleis, goed, ja, alles, vleis ja. betrokke, so afval was maar 'n dis om vir hulle voor te berei of te kook en so, so dis hoekom ook, dis hoekom ek ook 'n passie het vir Daar sê, die vir dis afval. afval, ja. Nou, hoe maak jy jou afval? Wat maak jou afval anders? Waar begin jy? Waar begin jy? Ek skroei my eitjie Huh? in 'n bietjie olie tot goudbruin. En dan gooi ek my currypoeier in en ek gooi my tomatiesous, my chutney, my barbecue spice, 'n bietjie met net om die sout smaakie lekker te maak. En dan, soos hy mos nou daar kook, gooi ek nou my afval in. En hy kook en dan terwyl hy kook, kyk ek mos oor die kleur. En dan gooi Hoe ek moet my die kleur wees? Hy moet so geel, so curry, is so 'n curry afval. Mense sal mos so weet hoe lyk curry af. Maar dan gooi ek mos so 'n bietjie turmeric ook by. Ja. En dan kook ek mos nou lekker en dan kyk jy mos nou net hoe ver die kleur en hoe lyk hy en jy proe die smaak en jy sal presies weet as jy afval kan kook hoe moet hy smaak. Nou ek wat nou nie weet nie, hoe moet hy smaak? Hoe moet hy smaak? Hy Hoe moet sal so jy 'n sê? soetsuur smaak hê, Soetsuur ja. smaakie. Hy moet so 'n soetsuur smaak En jou afval moet mos smelt in jou mond. Maak jou Yes, nog hy moet sag wees. Né? So om en by hier kook ons ons afval so 2 na 3 ure om hom hy sag te Te kry, kry, ja. Dit hang ook af dis van die skaap self, want party skape kook meer langer en anders is so sag dat hy nie eens hoef so lank te kook nie. So dan kook ons hom nou maar so na 'n 2 ure plus minus 2 ure. Om hom te kry soos wat jy hom wil hê, saggies. Wat is jou geheim, jou secret of jou sukses? Wat sal jy sê? Harde werk. Né? Jy moet altyd uitstrewe. Gee jou bes, al is jou bes nie goed genoeg nie, maar bewys jouself, want jy het mos 'n mindset, ek wil daar wees, ek wil dit doen. So jy moet iewers begin om daar uit te kom, soos hulle sê, 'n babatjie kruip voor hy loop. So jy moet al sê hulle ook vir jou skrob hierdie muur, skrob hom. Jy weet jy wil nie daar wees nie. Jy weet jy het 'n passie, jy weet jy wil iewers in die lewe wees, so begin onder om bo uit te kom. Daar sê vir my, die bestanddele vir vandag se dis. Wat het ons alles hierso? Soos ek vir u gesê het, kook ons eers ons afval vir 2 plus minus 2 ure op. En ons, as hy klaar is, ons sy curry en al hy bestanddele in het, dan word hy gevries. Dan by die afval sit ons die slaaitjie by 'n groen slaaitjie met groente, maar hy kry nog sy witsous met sy kaas oor. So hy is nog nie klaar soos hy hier is nie. Hoe maak jy jou witsous? Ons maak, of ek maak my witsous met 'n stukkie botter. Half die dag moes af, ons werk volgens metings. Maar 'n halwe botter tot smeel, as hy gesmelt is, dan gooi jy 'n bietjie meel in. En terwyl jy die meel ingooi, moet jy hom roer dat hy nie klontjies maak nie. En dan gooi jy jou melkies in en soos jy jou melkies ingooi, so roer jy hom nog steeds. Laat hy nie die klonte maak nie. En dan kan jy 'n bietjie aromat ingooi vir smaak en tot hy dig is. Daar sê. Jy praat nou van melk. Kan jy melkkleutjies maak? Melkkleutjies. Nee, ek is nog nie geïnteresseerd in dit nie. En droomboys? Ja, dit kan ek maak. Kan jy dit maak? Cowboys en crooks. Ken jy sulke goed? Ja. Professor sal vir jou sê. Ja. Sê vir my, vir die grootste aantal mense wat jy nou al gekook het, vir hoeveel mense kan jy kook? As jy nou wegspring nou? 200. 200 mense. Dis die meeste, 250 wat ek nou al hiervoor gekook het. En hoeveel vat dit van julle om daai maaltye voor te berei? Uithou vermoë, energie, baie energie. Jy moet fliks wees. Jy moet kan kop hou. Want kom mevrou hier in soveel en soveel moet jy maak en soveel, so jy moet soos ek sê, jy moet Jy moet jou kan kop meet. hou, jy moet Jy moet meet, kan jy meet, moet ja. ja, en jy moet uithou vermoë hê, soos ek sê. Ja. Wat is die geheim van die lekkerte van jou kos wat jy maak? Wat maak jou kos lekker? Die liefde wat ek daarin sit. Regtig? Sjoe. Die passie. Ja. Nee. Dis hy. Dis maar net jy sit hy in, jy kook met 'n lied in jou hart. Kyk, as jy mos lief is vir kook, dan is dit mos nou iets lekker. En dan gaan jy mos so voel, maar dit kan nog vir iemand anders miskien nog nie lekker wees, maar ek voel mos nou my hart sing as ek kook, as terapie vir my wanneer ek, ja, Wanneer jy wanneer ek besig is agter besig die is potte. agter die potte, ja. Jy noem vir my 'n baie interessante ding. Jy kook met 'n lied in jou hart. Wat 'n lied speel as jy kook? Die een wat Gospel? opkom, gospel, ja. Is het? Ja. Oké, kykers, Larissa het vir ons 'n curry afval voorberei. Ons het 'n groen slaai en dan het ons groente met 'n wit sous. Ek is al opgewonde. Ek sien uit na al hierdie liefde in hierdie kos. En ja, kom ons gaan geniet. Namibia, are you ready to explore, discover, and enjoy like never before? Introducing the Enjoy Loyalty Program, our gateway to incredible travel savings across Namibia and South Africa. As a loyalty member, you unlock massive discounts on travel vouchers. Buy online and save 50%. Or join an Enjoy event and save 75%. Choose the one that fits your adventure. Explorer voucher for 1,000 Namibian dollars, a Pioneer voucher for 3,000 Namibian dollars and Voyager voucher for 5,000 Namibian dollars. It's simple. Send hashtag enjoy to 08578 56231 and become a member today. Then, start saving on unforgettable experiences. On the Rocks kykers, ons is terug. Die oomblik van waarheid is hier. Maar voor ons weg lê, het ek nog so een of twee vragies vir die twee dames hier aan my kante. Mevrou, wat doen u in u vrye tyd? Het u so iets soos vrye tyd? Vrye tyd is maar min as mens by so 'n bedryf betrokke is, maar ek is lief vir lees, baie lief vir fotografie. Ja. Hou van naaldwerk, hou van brei. En dan natuurlik my huis is vir my baie belangrik, en my familie. En die kleinkinders. Oké, en wat vang jy aan met hulle? Nee, kuier saam met hulle, teken saam met hulle en net kwaliteit. Ja, kwaliteit saam met die kleinspan. Ja. Nou, Lorisa, ek dink jou maat geweet jy gaan kos maak, toe gee sy jou daai naam. Lori Blarre Lorisa. Nou, sê vir my, wat motiveer vir jou? Wat vir my motiveer is natuurlik my kinders. Hulle is eintlik die rede hoekom ek elke oggend opstaan en na my werksplek toe kom. Ja. So, dit is wat my motiveer. Haar sê vir my enige stokperdjies? Mevrou lees, mevrou brei, mevrou, wat doen jy? Ag, natuurlik my vrye tyd. Ek hou van dans. En ek hou van kuier saam met vriende. So, eintlik my stokperdjie is in 'n hele company sit, lekker gesels, goeie geselskap, grappe maak, musiek luister. Daai is wat ek van hou. Ja. Mevrou, wat is vir u belangrik in die lewe? My godsdiens is my anker en dan my familie. Daar sê niks kom daarby nie. Niks kom by die twee nie. Daar sê baie belangrik, baie belangrik. As u iemand sou kan motiveer, hoe doen u dit? Wat sê u vir 'n persoon? Weet jy, as jy wil bo uitkom met jy hard werk. Gerrit sê altyd staan vroeër op. Ja. Mooi ene daai. Is 'n mooi, ja. Staan vroeër op. Dan kry jy baie meer gedoen. Ja, want ons bly sê daar is nie genoeg tyd nie. Ja. Daar is nie genoeg tyd nie. Ja. Nee, dit is maar harde werk, maar mens moet ook na jouself kyk. Want dat jy nie uitbrand nie, dit help nie, jy werk jouself in 'n toestand in, en want dan beteken jy ook nie baie nie. Jy moet tyd maak vir jouself. Mevrou, my mond water hier soos ek hier sit, en hierdie lekker geure wat hier opstoot in my nostrils en op. Ek dink ek gaan wegval. Ek dink ek gaan wegval. Ja, ja. Kom ons kyk, kom ons proe. Kom ons hoor wat sê jy. Ja, hulle sê mos, die ouens wat altyd vrugte verkoop en so, hulle sê, jy moet proe om te glo. Ja. Ja, nou ek wil nou hier proe, sodat ek kan glo. Want Lorisa het vir my gesê, hierdie afval smelt weg. Kom maar kyk. Nee, Lorisa, high five. Yes. Mevrou. Julle doen hom ordentlik hier by Lake Grappa. Ek gaan hom aanbeveel. Tot in Namibië. Ek gaan sê ek het van die lekkerste afval geëet in Afrika, hier by Lake Grappa, mevrou. Baie bly om dit te hoor. Dankie. Ja, heerlik. Nou as ek nou hierdie kos gaan opeet, dan gaan ek mos nie vanaand kan eet nie. Ons jaag jou 'n paar keer om die dam. Sal dit werk, mevrou? Sal dit help? Dat jy net 'n bietjie die kos laat sak vir die volgende laag. Weet jy, ek proe alles waarvan jy gepraat het. Nou, Ja. die Proe die chutney, suur, die yes, ek proe suur alles. smaak, ja. Ja, en Dan moet meneer net 'n bietjie van hy groente bysit. bysit met 'n slaatjie met sy slaisousie oor. Ja, wat maak jy nou? Definitief 'n dis. Nee. Dan is hy Op volkome. sy lekkerste. Daar sê. En jou rys ook. Jou rys is lekker. Nice. So. En die kleur, nou sien ek die geel waarvan jy gepraat het. Ek sien nou alles waarvan jy gepraat het. Alles is Alles daar. wat jy my vertel het is hier. Ja, as hy gevries is, dan kom hy nie tot sy reg nie. Ja, mevrou. As jy na hom kyk net. Ja. Hy moet gaar kom. Hy moet gaar wees. Sjoe. Mevrou, ek sien nie waiters nie. Ek sien ook nie 'n wynlysie. Hoekom? Ons het nie waiters nie. Die rede daarvoor is ons wil graag hê die mense moet in rus en vrede eet. Daar moet nie altyd iemand wees wat kom vra, is jy nog reg, wil jy nog iets hê? Daar sê. Hulle bestel by die kroeg, toonbank, drink goed, eet goed en dan bring die dames uit die kombuis uit die kostafel toe. En die wynlys is dieselfde, dit hang van beskikbaarheid af. Okay. Jy kan nie 'n wynlys vir iemand voorsit en dan wil hulle argumentsonthulwe hierdie rooi wyn hê en daar is nie by die verskaffers. Yes. So, ek hoor vir u. Dan maak ons stal ons wyne wat beskikbaar is. Stal ons uit in die kroeg en hulle kan dan kies watter hulle wil hê. Ja, sê. Kykers, ja, ons eet so lekker hier sodat ons nie wil ophou gesels nie. So ek dink dis 'n bewys van hoe heerlik hierdie afval sak. Hy is sag op die tong, hy streel die mag en regtig heerlik. Die geure is hier en 'n vulsame maaltyd en wat 'n lekker plekkie om dit te kan geniet. Lake Grappa, baie uniek en baie unieke mense, lekker kos, lekker geselskap. Mense van kuier, ja, as jy wil kuier, Lake Grappa.